Hi, my naam is Frans Koertze en ek is 'n professionele akteur in Wellington. Van kleins af is toneelspel al by my 'n ding, of die ding. Al was dit maar net in ons voorportaal gewees, tydens familiebijeenkoms, maar net om 'n show te kon hou vir my familie was vir my alles gewees. Die jaar het was 'n manier gewees om slaaptyd te ontduik, maar dit was vir my great gewees om die glimlagte, die fluit, die hande klap, of enigiets net 'n bietjie terugvoering van die gesigte wat na my kyk te kry. Dit was vir my, ek dink dit is wat my gelei het, tot waar ek nou is vandag. Daar was my altyd bewondering gewees vir mense op TV, vooral akteurs. En net om vinnig dink, Toby Kronje was vir my ongelooflik wat vir my uitgestaan het, en ek was nog altyd soos hulle gewees het. Vyfster. Ek het my ouma 5 ster gekyk en dit was vir my, ek kon nie genoeg gekry het van hierdie akteurs wat so goed is nie. En dis waar ek wou opgeëindig het. In die Soutwaterheks vertolk ek die rol van Frans Baker, 'n marienebioloog en nou ook die eienaar van Baker en Seuns visserye, nadat sy pa afgesterf het. Nou, Frans Baker het een groot vrees gehad. Nie die see nie, net dat in die see is nie, maar hoe hy reageer bo op die see, menende, hy raak seesiek. Nou kan jy jouself verbeel. 'N marienebioloog, die eienaar van 'n visserymaatskappy wat seesiek raak. Soos die story op die see verloop, draai dit alles in 'n nagmerrie in. Sy grootste vrees word waar, as ook iets in sy grootste drome wat hy nog net gehoor het. Story wat baie mense net as stories of in boeke lees. Meerminne. Yep. Frans ontmoet 'n meermin. En dit is waar sy lewe draai. Want hierdie meermin het meer geheime van Frans as wat hy self weet. En so verloop die story van Frans Baker in die Soutwaterheks. Nou, om Frans Baker sy skoene te kon volstaan, was nogal 'n challenge gewees vir my. Ek dink die enigste ding wat ek en Frans in common het, is ons altyd raak seesiek. Ja, ek weet nie hoe dit werk nie. Dit is ook nie altyd nie. Dit hang maar seker net af van hoe die see se gemoed is. Maar, oor die algemeen, Frans is 'n baie interessante karakter. Weereens een van Martijn Leroux se great stories. Dit is my tweede keer dat ek saam met Martijn kon werk. Eerste een was pelsloper gewees en nou met die Soutwaterheks. Martijn Leroux, ek meen sy stories is ongelooflik. Jy hang letterlik aan elke woord sy radiodramas. Jy wil nie ophou luister nie, jy soek meer, jy soek uit kos. Dit is soos binge watching vir jou ore as jy dit net hoor. Anyway, terug van die story van Frans. Frans Baker, baie interessante karakter. Baie emosievolle karakter, as ek het so kan stel. So, vir my was dit nogal 'n challenge gewees om al die emosies met mekaar te hou wat hy het en dan is hy daar, dan is hy hier, so, dit was nogal moeilik gewees om alles nie daar in 'n bubble in te druk en dan net so een vir een hier te laat gaan, daar bietjie te laat gaan, maar dankzij weer eens Martijn Leroux se redigering was dit vir my baie maklik gewees. Uitdaging. Dit was my eerste vollengte radiodrama. Ek het bietjie stemwerk al gedoen in die verlede, maar nie so nie. So, dit was my regtig waar 'n proses van leer gewees. Om die hele tyd die energie op te hou en die mikrofoon vang alles. So dit maak nie saak wat jy doen nie. As jy net ietsie sê, miskien verkeerd of net oor jou woorde val, wat ek gereeld doen, die mikrofoon tel dit op en dan sal my net weer oorskiet. Of as jy woorde verkeerd lees, jy mag lees. Ek dink dit was die lekkerste gewees. Die woorde hoef nie ingepalm in jou kop te wees as voor 'n kamera nie. So ons kon letterlik met 'n tablet staan en jy kan die woorde aflees. Jy moes daarom al geweet het waar dit toe die gaan. So, jy kon letterlik lees en volg, maar dan raak jy opwinding daar, so jy moet nog ek tussen in ook. Dit was a great experience. Challenging, maar great. Sal het enige dag weer doen. So, waar wag jy?
Het jy al Soutwaterheks gehoor?